Hallo almal. So ek is op die slaweroete hierso in Kongo, besig om hierdie woud te stap presies waar die slawe weggevoer is soveel jaar terug. Tussen die 1500s en 1900s was daar van hierdie strand af omtrent 2.5 miljoen slawe weggevoer oor die Atlantiese Oseaan Amerika toe. En jy net dink die hartseer van families wat uitmekaar geruk word. Jy gaan sien nooit weer jou land nie. Jy word gebrandmerk. Jy is iemand anders se eiendom. Jy is totaal 'n slaaf. En terwyl ek hier staan, toe dink ek net daaraan wat die Bybel van ons sê, dat ons is slawe. Slawe van die sonde. En ons is gevange geneem en dit is verby met ons. Ons is uit waar ons moet wees weggeruk in 'n ander sondige familie in. En dit is net terrible. En terwyl ek hier staan, toe druk ek net op my hart ook oor wat die woord sê, dat maar dis nie meer my identiteit nie. Ek is nou heeltemal vry in Christus as gevolg van wat hy gedoen het. Ek is 'n kind van die Here. Hoekom? Want Jesus Christus is die een wat sy hemelse paleis verlaat het, mens geword het, onder ons kom woon het. Hy het homself verder verneder om die gestalte van 'n slaaf aan te neem. En hy het ons gedien tot in die dood toe, die prys betaal. Slawerny is nie meer deel van ons lewe nie. Ons is nie meer onder die slaaf van sonde nie. Ek is nou 'n kind van God en ek is erfgenaam gemaak as gevolg van wat hy gedoen het. En nou wil die Here hê, as ons leef, moet ons nie meer ons laat verslaaf teen enigiets anders nie, want ons is dan juist vrygemaak. Nie deur pornografie, seks, trips, geld, mag, rykdom, niks moet ons meer nou verslaaf. Weet, ons moet nie weer ons slaaf onder 'n slawejuk inbind nie. Ons het die Heilige Gees gekry wat in ons roep Abba Vader, wat ons 'n nuwe mensheid gee, 'n nuwe persoon gegee het. Hy het ons totaal nuut gemaak. Die boeie van ons afgehaal deurdat hy betaal het met sy bloed. En het jy onlangs jou laat verslaaf deur iets? Het jy onlangs vir jouself gesê iets anders is meer belangrik as die Here? Want die Here het ons nie geroep om meer slawe te wees nie. Jy wil nie meer in hierdie paadjie deur hierdie woud stap in sonde in nie. Jy wil na vryheid toe stap. En vryheid is altyd by die Here te vergewe. Hy of te vind. Hy sê hy sal 'n hart vol berou nie gering ag nie. So ek wil jou vandag vertroos deur te sê jy's nie 'n slaaf nie. Moet ook nie jouself weer laat verslaaf deur enige iets nie, want daai is nie 'n cool baas om te hê nie. Ons het 'n hemelse Vader wat vir ons so lief is dat hy sy enigste seun gestuur het sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê.